Okay, so alles wat jy wat ons vanaand doen word gerekord, jy kan weer kyk daarna. Ons doen bewegingsvergelykings. So ons het nou klaar die volgende konsepte behandel. Ons doen net gegaan. Ek het klaar met jou die verskil tussen verplasing en afstand gedoen. Daarin is verplasing en daarin is distance of afstand. Party boeke noem het al vir Afrikaanse afstand, maar die formule is D vir distance. Dit is ons klaar behandel. Nou, dan het ook snelheid met jou gedoen. Snelheid is die verplasing oor tyd. Reg. Ok. Dit het ons ook behandel laas. Kan julle dit onthou, Soniek? En Famke? Ja, man. Right. Het julle nou, julle is klaar met dit by die skool ook? Nou. Dan het ons vier nieuwe vergelykings. Nou, dit lyk baie intimiderend, maar dit is baie maklik. Ok, kyk gou hierso. Ek gaan hulle gou so 'n bietjie groter maak. Ek hoop jy iemand is op 'n foon nie, want dan is jou screen size miskien 'n bietjie klein. Daai VF is final velocity. Dis jou eindsnelheid. Nou, VF is jou eindsnelheid van jou beweging. Terwyl VI is initial velocity. So dis jou begin snelheid. So as jy 'n sekere beweging doen, dan begin jy met VI, jou snelheid begin met VI en jou snelheid eindig met VF. En dan het ons A. Wie kan my help? Wat is A? Acceleration. Nou, dit is versnelling. En die versnelling se eenheid is meter maal sekonde tot die mag min 2. Ek kan probeer net geraai beter skryf. Almal wat nou al meganika, hierdie gedeel meganika gedoen het, is julle vertroud met hierdie waardes. Meter maal sekonde tot die mag min 1, meter maal sekonde tot die mag min 1. Waarmee is jy nog tans besig? Is jy nog besig met stroombane, Erik, of is jy klaar daarmee? Ah, meneer, ons is nou klaar gemaak om jy, ons is nou met hierdie goed besig. Ok, goed. Right, so, miskien is dit makliker of dom van my om dit so te doen. Kom ons wipe het uit, want dit gaan jou dalk hier bietjie moeilik vir jou. Kom ons skryf net al die eenhede neer. Ek het begin snelheid, daai is begin snelheid. Het jy een of ander manier wat jy hierdie formules by jou kan hê, of ek sal vir jou aanraai om al hierdie formules gou-gou af te skryf. En dan VF is eindsnelheid, tensy jy dit by jou het. Eindsnelheid. Anders gaan ek het elke slag paste op die bladsy ook. Ek kan dit doen. Eindsnelheid. En dan het ek A, wat versnelling is. Ons gaan nou worry oor die eenhede, net die woorde eers. En dan T is tyd in sekondes. Ok, tyd. En dan is daar nog 1 delta X en hy ken jy, dis verplasing. Right. So, kom ons skuif het gegaan. Ons gaan nou baie tyd spandeer hier goeie so staan en dan gaan die sommetjies baie maklik is. So beginsnelheid is in meter maal sekonde tot die mag min 1 of meter per sekonde. Eindsnelheid is ook meter maal sekonde tot die mag min 1. Versnelling is meter maal sekonde tot die mag min 2. Tyd is in sekondes en verplasing is in meter. Ok, daar is uiters belangrik. Alles wat op hierdie bordjie nou is of die blaadjie voor jou, dit moet jy kan doen en verstaan. So, as jy 'n formuleblad by jou het, dan druk jy dit gou uit en hou jy dit by jou. Anders wat ek gaan doen is, ek gaan ek sal hierdie gedeelte vir ons kopie. Nou, ek moet erken, ek gebruik hierdie vergelyking nooit. Ek kan nie onthou dat ek dit al ooit gebruik het in 'n som nie. Ek weet by jou grafieke gaan jy dit gebruik omdat dit reg maklik werk, maar ek kan nie onthou dat ek dit al ooit gebruik het nie in 'n gewone som nie. So jy gaan waarskynlik nie daai formule sien nie. So jy kan eintlik maar net hierdie 3 neerskryf. Right, en dan steek jy gou jou hand op as jy klaar reg is om te begin met somme. Ek gaan ek vir jou wys hoe om dit te doen. En na vanaand gaan jy lag om te sien hoe maklik dit is. Jy gaan regtig sien hoe maklik dit is. Eintlik so maklik. En dan gaan ons iets challenging probeer aanpak. Ligan, jy is nog nie besig met dit nie, né? Nee, ons is nog steeds bezig met die verplasing gedus. Ok, jy is op pad hiernatoe. Ok, jy is een klein keer achter ons. Right, alles wat ons gedoen het tot vanaand toe, op 'n donderdag aand klas, is op die YouTube channel.
Jy kan enige tyd so toe gaan en laas week se les kyk, die vorige week se les kyk, whatever jy wil. En of jy kan my vra, waar is dit oom? Ek soek iets oor dit. Of ek soek iets oor daai chemie wat ek nie lekker verstaan nie. Great, kan ek aangaan? Nice. Eerste voorbeeld. Oké. Okay. Kom ons paste net gegooi hierdie. Vir die van julle wat nou nie lekker afgeskryf het nie, gaan ek het net gegooi so hierso paste. Ons gaan begin makkelijk. Right, daar's drie goed wat jy moet doen. Dan kan jy al die somme doen. Die eerste ding, jy moet 'n prentjie teken van wat jy lees. 'N Man hardloop 500 meter oos en dan 150 meter wes in 3 minute. O, oké, okay, dit is skuis man. Hierdie is hersiening van laasweek. So kom ons hersien dit net gauw vinnig. Dis laasweek se hersiening. Daar is die mannetjie. Daar is hy. Daar is die mannetjie. En hy gaan oos hardloop. Daar is oos. 500 meter. En dan gaan hy van daar af dadelijk wes. Ne? 150 meter. En die tyd gaan wees 3 minute. Ok, wie kan vir my sê, wat is die probleem hierso? Kom. Soniek is klaskaptein vanavond. Sy doen die praatwerk as niemand doen nie. Wat is die probleem met 3 minute, Soniek? Dit moet in sekondes wees. Ok. 3 maal hoeveel? 60. En is 180 sekondes. Ok, goed. Right, ek wil die verplaasing van die man weet. 1.1. Ok. Legan of Erik gaan dit antwoord, want jylle is bezig daarmee. Wat is sy verplaasing? Verplaasing is delta x. Wie kan my help? Het is 2 punte. Legan, wat denk jy? Oom, ek probeer gauw vanaf net. Ons is nou eens bezig by soos in die soos basic, soos in ek het 2 weke terug moos, het oom my verduidelik, so ek kyk het gauw vanaf weer door my notas. Ok, geen probleem. Die verplaasing is die directe lijn van jou beginpunt tot jou eindpunt, en daar is 350. So sy verplaasing is 350 meter, en daarvoor kry jy 1 punt, en dan kry jy nog 'n punt vir die richting oos. 1.2. Famke, geef my 'n formule vir gemiddelde snelheid. Snelheid is wat? Delta x op delta t. Mooi, awesome. Wat is die delta x? Dis die verplaasing, dis 350, die tyd is 180. Iemand slaan gou 'n kalkulator vir dit. Ek kry 1,94 meter per sekonde, daarvoor kry jy 'n punt. Jy kry 'n punt vir die instel van die waardes. Jy kry 'n punt vir die antwoord met sy hoeveelheid en dan kry jy 'n punt vir die rigting wat oos is. OK. Is dit maklik? Ja, ok. Dis nie wat ons vanaand wil doen nie. Dis laasweek se hersiening. Right, hier begin ons. Nou moet jy baie mooi kyk. Daar's 3 goed wat jy moet kan doen. Die eerste ding is prentjie teken van wat jy lees. Bepaal die gemiddelde snelheid van 'n motor indien hy vanuit rus 18 meter per sekonde in 9,4 sekondes in 'n suidelike rigting versnel. Nou as jy dit heeltyd lees en nie 'n prentjie teken nie, dan gaan jy heeltyd moet teruggaan na die som toe om te lees en te lees en te lees. So wat ek gaan doen is, ek gaan terwyl ek het lees, net gou vir myself neersit waar daar is. Daar's 'n karretjie of 'n motor, né, nou, daar's hy. En hy gaan versnel suid. Nou jy kan dit afwaarts geteken het. Ek kan nie baie daarvan nie. Ek gaan net so maak en dan suid daar skryf. Rus, hy gaan vanuit rus beteken jou beginsnelheid is 0. En dan gaan hy vir 'n tyd van 9,4 sekondes versnel, né? Nee, tot hy 'n snelheid van 18 meter per sekonde het. Ok, so wat gaan die in? Dat is een motorkie, hy gaan sy het versnel vanuit rus, met ander woorde sy beginsnelheid is 0, rus beteken 0, en hy gaan vir 9,4 sekondes versnel. Versnel beteken al hoe vinniger beweeg voor en toe, of dit kan al hoe vinniger beweeg in 'n negatieve richting. Ons gaan daarby kom. Right, en nou gaan jy die tweede ding doen.
Nou, as jy nie tevrede is met jou data nie, dan skryf jy al jou data neer wat jy gekry het. Jy het beginsnelheid gekry, dit is 0. Jy het eindsnelheid gekry, dit is 18. Jy het tyd gekry, dit is 9,4. Nou, wat is die vraag? Bepaal die gemiddelde versnelling. Die versnelling A is die vraag. Nou wil ek by jou weet, wat van daai goed op daai formules sien jy nie? Daar's een van die tekentjies op die formule sien jy nie. Jy het beginsnelheid, jy het uitsnelheid, jy het tyd, jy soek die versnelling. Watter een van daai op daai formule sien jy nie? Daar's 'n wat is missing in my som? Kan jy dit sien dat ek het nêrens delta x nie in my som nie? Sien jy dit? So die verplasing wil ek nie hê nie. Dit word nie gegee nie. En dit word nie gevra nie. Hallo? Sien net iemand ja? Kan julle sien wat ek gedoen het? Ek het al die units wat ek gekry het neergeskryf. Welkom by die klas, Tanya. Daar is een eenheid wat nie vir my gegee word nie. Dit is nou baie belangrik dat julle dit verstaan, vir Alfamke en Soniek. Kan jy sien dat delta x nie deel van die som is nie? Ek het hom nie. Hallo. Ja, meneer. Jy gaan hierdie vergelyking, hierdie antwoord kry deur 'n vergelyking te gebruik wat nie delta x in het nie. Kan jy iewers 'n vergelyking sien wat nie delta x in het nie? Daai ene, die eerste een. Sien jy, hy het nie delta x in nie. So hy is die oplossing vir die som. Die eindsnelheid is die beginsnelheid plus a delta t. Welkom by die klas, Tanya. Jy kan jouself unmute en hallo sê. Ek dink jy het vergeet van die klas. Right, okay, vul saam met my in. Die eindsnelheid is 18, die beginsnelheid is 0, die versnelling wil ons weet en die tyd is 9,4. So die antwoord is net 18 gedeel deur 9,4. En die versnelling, kyk baie mooi, is 1,91 meter per sekonde kwadraat suid. En as jy nie die rigting gee nie, verloor jy punte. Dit was heel maklik, né? Welkom by die klas, Tanya, en meet jouself net gou. Ek kan jy nie hoor nie. Hallo. Welkom. Sit net jou mic 'n bietjie harder. Keter. Dit klink so. Okay, kyk gou almal, is julle reg vir die volgende som? Steek jou hand op as jy reg is. Jy kan 'n screenshot van dit neem. Kom ons hardloop net gou presies deur wat ons gedoen het. Ons het 'n prentjie geteken van die data. Ons het alles neergeskryf. Ons het daai een geïdentifiseer wat nie deel van die som is nie en hy het vir ons bepaal watter formule ons gebruik. En so gaan jy elke som doen. Kan ek aangaan na die volgende een toe? Jana. Daar is net een Jana in die klas vanaand. Dis reg, meneer, ja, kan maar aangaan. Goed. Right, weer eens. Kom ons herhaal al die stappe wat ons gedoen het. Daar's 'n atleet. Daar's hy. Nou. Hy gaan teen 'n konstante snelheid van 3,5 meter per sekonde hardloop in 'n oostelike rigting. Okay, daai rigting is oos. Oos. Okay, so kom ons sê, dis sy beginsnelheid. Hulle moet nie eintlik dit gesê nie. Atleet draf teen 'n snelheid van 3,5 meter per sekonde in oostelike rigting. Right, goed. Hy versnel skielik vir 5 sekondes. Okay, so nou in hierdie gedeelte wat hy nou gaan hardloop, wat ek nou pers maak, gaan hy versnel. En die tyd wat dit gaan neem wat hy versnel is 5 sekondes. Ons probeer net beter teken daar. 5 sekondes. Nou, en sy versnelling, 5 sekondes teen 1,2 meter per sekonde kwadraat. Kyk gou mooi, daai is sy versnelling. So sy tyd is 5 sekondes wat hy versnel en sy versnelling is 1,2 meter per sekonde kwadraat. Ek wil weet, wat is die snelheid na 5 sekondes? Met ander woorde, wat is die snelheid aan die einde van die 5 sekondes? Okay, kom ons skryf gou al ons data neer. Ons het beginsnelheid van 3,5. Ons soek sy eindsnelheid. Ons het versnelling, van 1,2. Ons het tyd
van 5 sekondes. Kom ons kopie net gou daai vergelyking in die vorige som. Waar is hy? Hierdie vergelykings, of wat ons om gou sien toe. Kan iemand my gou help? Ah, oh, dis nou frik obvious hier wat ek nou hier so het. Kan almal sien? Nee, dis te obvious. Ek kan dit nie so obvious vir jou maak nie. Wat gaan daai vergelykings? En dan sê jy vir my watter een eenheid in die vergelykings het ons nie. Deel van die som nie. Ek gaan net gou daai ding van die begin af copy. Hierdie dingetjie is bietjie klein. Vat gou hierdie vergelykings, jou bewegingsvergelykings. Ek weet jy het nou al voor jou. En dan sê jy vir my watter vergelyking gaan ons gebruik? Watter waarde is missing in my som? Wel, delta x is missing. Ek het dit nie. Met ander woorde, ek het nie die verplasing nie. Ek het dit nie. Maar ek soek het ook nie. Hulle wil het nie weet nie. En hulle gee dit ook nie vir my. So dis uit. So ek wil hierdie gedeelte gebruik sonder delta x. En daar is die regte vergelyking. Dis weer dieselfde vergelyking. So die eindsnelheid is die beginsnelheid plus die versnelling mal die tyd. Nou. Okay. Ek wil die eindsnelheid weet. Die eindsnelheid is 3,5 plus die versnelling van 1,2 mal 5 sekondes. Tik gou daai in jou kalkulator en gee my antwoord. Ek beloof ons gaan dit nou moeiliker maak. Hierdie is te maklik. Dan is 9,5 meter per sekonde. Dis die eindsnelheid en dis oos. Right. Erik, jy het nog nie dit by die skool gedoen nie. Is dit kind of fine? Oh, meneer, dit is nie so maklik nie, maar ek sal net 'n bietjie leer. Okay. Maar solank jy net die volgende verstaan vir nou, dat jy moet hierdie eenhede kan kry, né? Deur die te lees. Né? Ja. En dan wat vir jou moeilik is eintlik, is nie die som nie. Jy is nie vertroud met hierdie vergelykings nie. Maar dis normaal. Ja. Dis nog normaal. Die ander kinders wat in die klas is, is vertrou daarmee, want hulle het daarmee gewerk. Ok, die gat ons. Volgende een. Al wat ek wil hê, jy moet regkry vanavond is, jy moet 'n prentjie kan teken, jy moet al die data kan insamel en met die regte vergelyking kan kies. Nou, dis wat jy moet kan doen vanavond. Ok, daar is die vergelykings weer. Daar is 'n motor wat versnel. Ok, hier is my motorkie. Daar is 'n motor wat versnel, so sy versnelling is wes. Oh, my word. Ok, so kom ons skuif hom net gaga. Kom ons kyk net gou vir motorkie, kan ek hom wes maak? Daar's die motorkie. Hy gaan versnel in 'n weselike rigting. Né? Sy versnelling is 2 meter per sekonde kwadraat. Daar's dit. Daar's versnelling. So ons het versnelling gekry. Dit is 2,0. Right? Tot 'n snelheid van 150 km per uur bereik. OK, daar's 'n probleem. En wat is dit? Kilometer uur is nie 'n standaard eenheid nie. So ek moet gou-gou 150 km per uur moet ek na meter per sekonde toe konvert. Wie weet om dit te doen? Dis net 'n conversion wat jy moet leer. Wie kan vir my 150 km per uur konvert na meter per sekonde toe? Wie weet om dit te doen? Kilometer per uur na meter per sekonde deel jy met 3,6. OK. As jy dit nie geweet het nie in jou boek staan nie, dan leer jy dit gou. Nou, so jy gaan die volgende doen. 150 gedeel deur 3,6 is gelyk aan. Tik gou dit in. Dis uiters belangrik dat jy nie met kilometer uur moet probeer werk nie. Dan kry ek 41,6666 meter per sekonde. So, 'n motor versnel uniform teen 2 meter per sekonde wes totdat hy 'n snelheid van 41,666 meter per sekonde bereik. So ek het sy eindsnelheid. Die som is 'n bietjie moeiliker as die vorige is. Wat het ek nog? Ons het nog niks, né? Ons het net wes. Wat is die motor se snelheid in meter per sekonde? OK, dis 4.1. 4.1.
Die snelheid in meter per seconde is 41,66. Nou, omdat het een vraag is, moet je dit nou afrond naar twee decimales. So, dan raak het 41,67 meter per seconde. En hulle vra snelheid, so ek moet ook richting gee as wes. Great. So, nou kan ek hierdie verander na 41,67. Yes. 4.2. Dit neem om 6,5 sekondes. Nou, wat was die motorse beginsnelheid? Die tyd wat het geneem het, was 6,5 sekondes. Ek wil weet, wat is sy beginsnelheid? Wat is sy beginsnelheid? As die tyd 6,5 sekondes. Nou, jy gaan jou glad te helpie, want as niks moeilik aan hierdie som nie, jy moet gauw kies wat die vergelijking jy gebruik, en amen, dis voorhand liggend, want ons het nou al twee sulke voorbeelde gedoen. Ek gaan dit nou moeiliker maak, ek wil net hier met een bykie warm-up, met die makkelike vergelijking. Kan iemand vir my sê wat die vergelijking ons gebruik? Soniek, of Famke, Famke help jy gauw vir my. Wat die waarde sien jy nie? Kyk gauw, as jy nou na hierdie vergelijkings kyk. Nou, dan ek sien een A, ek sien een VF, een VI en een T. So wat is missing? Die delta X. Die delta X is missing. Wat die vergelijking het nie delta X in nie? Die een wat ons nog die hele tijd gebruik. Ek sal nou aan een gebruik. So ek moet hierdie vergelijking gebruik. Ok, goed. So die eindsnelheid is 41,67. Die beginsnelheid weet ek nie. Die versnelling is 2. En die tyd was 6,5. Allemaal losgegraai vergelijking op. 41,67 minus 2 maal 6,5. En dan krijg ons 28,67 meter per seconde wees. En daar is my snelheid gewees waarmee ek begin het. Ok, ons gaan nie nou weer die vergelijking makkelijk gebruik. Ek gaan nou vir jou introduce aan die ander vergelijkings. Sê vir my as ek kan aangaan na die volgende som toe. Jy kan net een screenshot ook neem, as jy later wil afskryf. Steek jou hand op as jy reg is om na die volgende voorbeeld toe aan te beweeg. Tanya, jou hand is daar by actions of iets soos dit wat jy kan opsteek. Legan, weet jy waar die opsteek van jou hand is? Okay. Right, jy gaan ons. Een motor. Hier is een nieuwe motorkie. Daar is een motorkie. En hy gaan, een motor wat in 140 km per uur rij, ok, jy gaan gaan vir my 140 km per uur, gaan jy gaan gaan vir my convert na meter per seconde toe, dier het te deel met 3,6. Ok, daar is een motorkie, hy gaan in een westwaartse richting rij, nou, ek wil by sy beginsnelheid by jou weet, want hy rij 140 km per uur, sy beginsnelheid, dan sien hy een spoedlokval vorm, daar is die spoedlokval. Hy sien is, ne, en hy rem, hy trap skielik rem toe hy een spoedlokval sien. Indien die lokval 50 meter voor hom was, ok, die afstand na die lokval toe is 50 meter, en hy vertraag, baie belangrike woord, hy vertraag teen 8 meter per seconde kwadraat. Ok, hy gaan net gaan die beter skryf. Sy vertraging, so hy vertraag teen 8 meter per seconde kwadraat. So wat het gebeur? Die oud gerei teen 140 km per uur. Kom ons deel gegaan 140 met 3,6. 140 gedeel 3,6. Dan krijg ek 38,89 meter per seconde. Ok, so hy rei teen 38,89 meter per seconde. Dan sien hy, oh, hy rei te vinnig. Amen, 140 km per uur is te vinnig. Dan sien hy al voor hom, is al in die pad, wat die camera in die pad, wat hom gaan vang.
En dan die kamer, afstand naar die camera toe is 50 meter. En hy vertraag teen 8 meter per seconde kwadraat. Kan enig iemand vir my verduidelik, wat beteken vertraag? Kom, wie doen goed in Afrikaans? Famke, doen jy goed in Afrikaans? Beteken het hy ry stadiger? Ja. Vertraag beteken, oké, okay, jy gaan stadiger. Dit beteken eintlik, jy is besig om te versnel in 'n negatiewe rigting. Dink gou mooi daaraan. Sien nou maar, jy ry saam met jou ma in die kar en jy ry nou op 'n gelyk pad, op pad skool toe. En dan skielik is daar 'n rooi robot voor jou. Wat doen jy? Jou ma trap die rem. Jy beweeg nog steeds vorentoe, maar jy beweeg al hoe stadiger vorentoe. Nou ons noem dit vertraging. En dit beteken ook dat jy versnel in 'n negatiewe rigting. So jou versnelling is negatief. So jou versnelling is minus 8 meter per seconde kwadraat. Jou beginsnelheid was 38,89. Wat het ook nog? Ek het 50 meter, dis delta x, dis die verplaasing. Dis die afstand of die verplaasing na die speed trap toe. En dis al data wat ek het. Wat wil ek weet? Indien die lokval 50 meter voor hom was en sy vertraging 8 meter per seconde, bepaal dan die snelheid by die lokval. So ek wil die eindsnelheid weet. Right, nou, kom ons paste gou daai vergelykings. Kom ons gaan net gaan oor alles wat ons het. Ek het die beginsnelheid waarmee hy gery het toe hy die speed trap gesien het. Dit was 38,89 meter per seconde. Ek het die afstand na die spoedlokval wat 50 meter is. Ek het sy versnelling wat 'n vertraging is in die geval, so dis 'n minus 8. Ek soek sy eindsnelheid. Iemand moet vir my na hierdie vergelykings kyk en vir my sê watter vergelyking gaan ek gebruik? Dis die een wat 'n missing, daar's een wat 'n missing value is. Soek gou die missing value. Iets in hierdie vergelykings het jy nie. Wat een is dit? Kom, wie van julle het met die vergelykings werk en dit maklik raak sien? Ek wonder of Tanya vir my kan sê, wat sien jy raak wat ons nie in hierdie vergelykings het nie? Of wat in die vergelykings het? Wat een sien jy raak? Tyd. Met ander woorde, ek gaan 'n kruisie langs tyd maak. Want ek gaan hom nie gebruik nie. Ek soek hom nie en ek het hom nie. Ek soek 'n vergelyking wat nie tyd in het nie. Daai laaste ene. Sien julle? Die eindsnelheid kwadraat is die beginsnelheid kwadraat plus 2 maal a delta x. Die eindsnelheid wil ek weet. So ek kan hom ook invul nie. Die beginsnelheid is 38,89 se kwadraat plus 2 maal die versnelling, kyk nou baie mooi, min 8. As jy nie 'n negatiewe 8 in het nie, is dit verkeerd. En dan 50. Tik gou daai in 'n kalkulator en kry vir my die antwoord. 38,89 kwadraat. Jy tik self in. Ek gaan nie vir die antwoord gee nie. En ek gaan random die iemand vra vir die antwoord. Ja, 20 sekondes om die antwoord te kry. Of 10 sekondes. Jy kan ook volunteer om het vir my te gee. Wie kan dit gee? Eddie, kon jy dit intik in die antwoord kry? Ja, meneer. Dit is 712.4321. Dan gaan jy tronk toe ou. As jy teen 712 meter per seconde. Maar jy gaan nie die lokval raak kry nie. Jy gaan om die aarde ry, né? Jy moes die vierkantswortel af van gevat het, né? Ja. Okay, wat kry jy dan? Kry gaan so 26,6. Ek kry 69 meter per seconde. Is dit reg? Wie kry saam met my dit? Dit is reg. OK, mooi. Nee, ek jok maar, Erik, die
Ja, as jy teen 700 en iets meter per sekonde, dan gaan jy redelik vinnig. Die polisie ou gaan jy in elk geval nie vang. Ja, meneer. Ja. Oké, een man op een fiets beweeg suid teen 15 meter per sekonde. Oké, nou raak die somme een klein bietjie moeiliker. Daar is een man op een fiets. Nou, ek gaan sikkel my fiets te teken. Daar is die twee wiele van die fiets. Ja. En sy sal en whatever sy handlebars. Daar is die fiets. En hy beweeg suid. Nou, ek gaan nou weer net dit doen, want ek gaan nie onder toe teken nie. En dan gaan ek net suid daar skryf. Hy beweeg suid teen 15 meter per sekonde. Daar sien hy een gat in die pad voor hom. Daar is een gat in die pad. Maar, so een man op een fiets beweeg teen 15 meter per sekonde suid. Hy sien een gat in die pad en het neem 0,5 sekondes vir hom op te rem. So hy het besluit wat hy wil doen en dit het 0,5 sekondes vir hom geneem en toe begin hy rem. Indien hy 4 meter neem vanaf hy rem om tot stilstand te kom, so die afstand is 4 meter. Vanaf jy begin remme daar, tot jy tot stilstand kom. Tot stilstand beteken wat? Tot stilstand kom in die, na 4 meter, beteken jou snelheid daar is 0. As jy tot stilstand kom, is jy snelheid 0. Eerste vraag, 7.1. Bepaal die afstand wat hy aflee voor hy begin rem. Kom ons teken net gauw. Probeer net gaan uitvind wat hier aangaan. Hy het hier so teen 15 meter per sekonde geraai. Toe gaan daar 0,5 sekondes voorbij. Toe begin hy rem. So ek wil weet, wat is die afstand? So net vir die eerste deelkie, kom ons maak het pers. Net die eerste pers deelkie wil ek 'n som doen van. Wat is die snelheid waarmee ek die pers deelkie begin? Kan enige iemand vir my sê? Dis 15, hè? Meter per sekonde. Wat het data het ons nog? Ons het tyd van 0,5 sekondes. Right, nou moet jy my help. Wat soek ek? Ek soek afstand. Afstand is op daaiene, delta x. Ok, hulle soek afstand. Right, dit wil ek weet. Wie kan vir my nog data bygee? Wie kan vir my nog iets bysê? Obviously, daar is nog daai goeders wat kan bykom. Wat is hulle waardes? Of, as ek nie albei kan kry nie, kan ek een van hulle invul? As jy ry teen 15 meter per sekonde, kom ons sê, jy ry teen 15 meter per sekonde, en jy rem nie, of jy ry nie vinniger of stadig nie, wat is jou snelheid daar? Aan die einde ook 15 meter per sekonde. As jy niks rem nie, of vinniger trap, of niks nie, dan bly jou snelheid constant. So dan is het in die begin, is het 15, en die einde is ook 15. So ek kan hierdie nou 15 gemaakt het ook. Ek praat nie van die snelheid hier, wat ek nou vir jou gaan wys en groei. Dit is nie daai snelheid, daai is het naai begin rem het. Ek praat nou van hierdie gedeelte hier. Die stikkie, van hierdie punt af, tot daai punt. Dit begin by 15 en het eindig by 15. Right. Kan jy sien, ek het alie goed. Maar kom ons veronderstel, jy het nou nie geweet sy versnelling is nul nie. En dan haal jy versnelling in die som uit. Is daar dalk 'n vergelyking wat jy kan gebruik wat nie versnelling in het nie? Ja, dan kan jy hierdie ene gebruik. Jy gaan hom baie gebruik. Want jylle verstaan nog altyd versnelling so goed nie. Ok, dan sê ek, delta x, nou, en dit is die afstand, is die eindsnelheid plus die beginsnelheid gedeel door 2 maal die tyd. So die verplasing, en dit gaan selfs is die afstand, ek hoef nie die richting by te sê nie, is die eindsnelheid van 15 plus die beginsnelheid van 15 gedeel door 2 maal die tyd, wat 0,5 sekondes is. Right, wat is daai? 30 gedeelde 2 is 15 maal 0,5 en dit is 7,5 meter. Nou kyk gou mooi. Hulle het gevra afstand. So ek gaan nie rigting bysit nie. Want afstand is nie 'n vektor nie. Verplasing is 'n vektor.
Right, dit was een klein beetje moeilijker. Oké, okay, goed. Maak je zeker dat jij dit deed? Dan doen ze de rest van die som. Oh, dit, die som is toch niet zo moeilijk. Nee. Dus, fine. Goed. 7.2. Wat is sy versnelling oor die, oor die 4 meter? Ander woorde, nou praat hulle van hierdie oranje gedeelte. Wat is sy versnelling oor die oranje gedeelte? So, kom ons vul ons waardes in van die oranje gedeelte. Ons het die snelheid daar in die begin. Dit is 15, net voor die begin remmet. Ons het die snelheid daar in die einde, wat nul is. So, ons het begin snelheid van 15. Ons het die eindsnelheid van die beweging van 0. Ons het sy verplaasing van 4 meter. En ek wil weet, wat is sy versnelling? Goed. Nou. Kan iemand een vergelijking gaan soek wat ons kan gebruik? Daar's 'n missing value. Daar's 'n value missing tussen daai goed daar. En jy moet hom gaan soek. En hy gaan, dit gaan vir jou wys wat een vergelijking jy kan gebruik. Wie kan sien wat een vergelijking is die regte een? Soek nie die een wat nie die missing value het nie. Wat is die missing value? Die missing value is tyd. Ek soek een vergelijking sonder tyd. Hieso sê. Is dit reg, Soniek? Ja, oom. Het jy dit geweet? Ja, So die eindsnelheid kwadraat is die beginsnelheid kwadraat plus 2a delta x. Right, eindsnelheid is 0. En dis gelijk aan die beginsnelheid van 15 kwadraat plus 2 maal a, a is wat ek soek, en 4 meter. Skryf jy daar af, ek wil hier met die vergelijking van my oplossing van my antwoord gee. Onthou, ons het nou syd hierso. Dit lyk nou weird, maar ek hou nie van onder toe teken nie. So ek het nou daar in die begin sommer net daai syd geskryf, dat ek onthou die rigting is syd in die begin. Maar jy moet nou gou-gou vir my 'n antwoord kry hier en vir my verduidelik hoekom jy 'n weird antwoord kry. Sal jy die wiskunde kan doen, Legan, daar? Die vergelijkings, ja, nou. Nee, maar ek is een bykie gestremd, maar ek sien, kan nie nou waar ek het verstaan, he. Ok, maar jy kan die vergelijking oplos, nou. Ek denk nie sien. Wat bedoel jy? Jy gaan hier die 15 kwadraat soen toegooi? Sorry. Ja, sien ek het. Dan moet jy definitief bykie wiskunde opkry, as jy nie die vergelijking kan oplos nie. So jy sal saam met my stem, 0 is gelijk aan 15 kwadraat plus 8a, ne? Ja. Ok, wie het antwoord? Meneer Visser, het jy antwoord? A weird antwoord. Meneer, ek kan nie die antwoord nie. Huh? Ok, ek kan jou help. Jy gaan die 15 oorgooi, kry minus 15 kwadraat is gelijk aan 8a. Dan los jy net a op. Wie het die antwoord? Lyk my die girls met die ouwens help vanavond. Famke, het jy antwoord? Ek het minus 28,125. Awesome. Ok, kan jy vir my verduidelik hoekom het 'n minus antwoord is? Nee, meneer. Wat doen jy by hierdie punt wat ek nou hier so gaan groen maak? Wat doen hy daar? Hy trek die rem, ne, van sy fiets, ne. Dan wat gebeur as hy vorentoe gaan? Gaan hy vinniger of stadiger?
Hy gaan al hoe stadiger, né? Kyk gou mooi. Sy snelheid by hierdie punt hier is 15. Sy snelheid aan die einde is 0. So hy gaan al hoe stadiger vorentoe. So hy vertraag. En dis hoekom jy 'n minus A waarde moet kry. Jy moet 'n minus versnelling kry, want minus versnelling beteken vertraag, hy gaan al hoe stadiger. So, jou antwoord lyk so. Die versnelling is 28,13 meter per sekonde, nie suid nie, maar noord. Nou moet jy baie mooi luister. Die minuswaarde was vir suid, maar ek kan nie my antwoord in 'n minus los nie. So ek gaan net dit afrond na twee desimales toe en noord skryf. Jou versnelling is noord, alhoewel jy negatief suid versnel. Dis hoe ons dit skryf. Wie het al dit gedoen by die skool? Nog bespreek. Julle gaan moeilike bewegingsvergelykings se grafieke hierna teken waar jy dit baie goed moet verstaan. So, kom ons maak dit net gou maklik. Ek gaan nie hierdie moeilike som doen nie. Nou, ek gaan net gou vir ons 'n nuwe papiertjie bysit. At page. Kyk gou hierna. Kom ons kyk net gou na die volgende. Sien nou, hierso staan 'n man. En hy gaan nou in daai rigting oos. Nou. Maar hierdie lyne vir my is onskeef. Hy gaan nou 200 meter oos loop van A na B. En dan gaan hy omdraai. En dan gaan hy 250 meter wes loop na C toe. Oké, okay, so ek wil by jou weet, wat is sy verplasing? Nou, jy kan dit so gedoen het. Nou, jy kan gesê het, dit is, wat? Is sy verplasing nie 50 meter wees nie? Nou, verplasing is 'n direkte lyn van sy beginpunt tot sy eindpunt. Nou, is ek reg? Ja. Ok. So, kom ons doen die volgende vraag. Wat is sy gemiddelde snelheid? Sy gemiddelde snelheid is sy verplasing oor sy tyd. Nou, hier is die probleem. As jy regs in jou kop as positief gekies het, nou, dan is links 'n negatiewe rigting. So kom jy 'n minus antwoord gekry het, kon gekry het. So jy kan ook gesê sy verplasing is minus 50 meter oos. Dis dieselfde as 50 meter wes. Nou, so as ek nou gemiddelde snelheid uitgewerk het, en ek wil oos heeltyd gehad het, dan het ek minus 50 gedeel deur die tyd gedoen. Dan het ek 'n minus snelheid gekry. Want daai rigting het 'n negatiewe snelheid en daai rigting het 'n positiewe snelheid. Maar jy werk nog nie daarmee. Jy het nie daarmee gewerk met in snelheid en verplasing. So dis hoekom dit vir jou foreign klink of voel. Maar as jy dan versnelling doen, so sê nou maar ons werk nou weer oos. En ek het 'n beginsnelheid van 3 meter per sekonde. En ek het 'n eindsnelheid van, kom ons sê, 10 meter per sekonde. Nou, en kom ons sê, dit vat 3 sekondes. Nee, dit is 'n stupid getal. Kom ons verander hierdie na 2 meter per sekonde. En dit vat 4 sekondes. Dit is mooi getal het. Nou, as ek nou jou versnelling uitwerk, of die versnelling uitwerk, kyk gou mooi. Die versnelling is die eindsnelheid minus die beginsnelheid oor die tyd. Die versnelling is 10 minus 2 oor 4 en daai is 8 gedeel deur 4. Dit is 2 meter per sekonde oos. Vang julle dit? Versnelling is eindsnelheid minus beginsnelheid oor tyd. Maar dit is wanneer ek positief versnel. Positief versnel beteken my snelheid raak al hoe meer. Kom ons doen gou die prentjie oor waar ek negatief versnel. Nou, so, ek begin nou teen 16 meter per sekonde en ek eindig
teen sê nou maar 2 meter per sekonde. En hoe dit gebeur het, ek het 'n rem getrek, laat ek al hoe stadiger gegaan. Nou as ek nou versnelling uitwerk, dis nog steeds eindsnelheid minus beginsnelheid oor tyd. Hierdie is my beginsnelheid, hierdie is my eindsnelheid. So ek het nog steeds die laaste ene, of die eind ene, wat nou in hierdie geval 2 is, minus die begin, op 4. En daar is minus 14 op 4. So ek kry 'n negatiewe versnelling. Wat is daai? 3.5. Ja, dis minus 3.5 meter per sekonde kwadraat. Al wat dit beteken, ek het in 'n oostelike rigting heeltyd gewerk. Dis hoekom ek 'n negatiewe antwoord kry. So daai is minus 3.5 meter per sekonde oos, maar jy gaan dit herskryf as 3.5 meter per sekonde wes. Nou, jy het 'n vertraging in negatiewe versnelling en dis presies wat hier gebeur het by die som, by vorige een. Waar is hy? Ons het hom nou nie. Hy het weggeraak. O, daar's. Ek het hierso by hierdie gedeelte hier begin rem trek. Toe gaan ek al hoe stadiger vorentoe. En met ander woorde, ek gaan negatiewe versnelling hê of vertraging. En dis hoekom hy minus 28 daar is. Ons is klaar met die werk wat ek wou gedoen het. As jy enige